Goeiedag mense, ons is Jacob Gieter. Ek wil hê jy moet gou hier agter my kyk. Sien hier die mooi eend hier agter my. Terwyl ek so hierdie eend sien, ek is bietjie op afsondering hier so op 'n plek dat ek op die Here wag vir sekere sake. Toe sien ek hierdie eende en die gees van die Here begin met my praat oor partykeer met ons soos hierdie eende raak. As jy hom nou met water sal gooi of al kom water op sy vlerke of sy vere, dan loop het net af, want sy vere kry 'n sekere olie af, wat maak dat die goed net afgly van hom af. En ek wil vandag vir jou sê, ons as kinders van die Here moet ook partykeer ook wees dat water soos van die een se rug af vloei, wanneer mense woorde jou toesnou wat nie joune is nie, wanneer die vyand vir jou goed wil vertel wat nie jy is nie, wanneer hy met sy leens wil kom, met sy nonsens wil kom om jou te breek, te verwoes, te vernietig. Jy moet dit nie glo nie, God het vir jou meer in stoor. Jy moet weet dat God het vir jou 'n plan, God het vir jou 'n doel, maar die vyand gooi goed op jou pad. Mense vir wie jy lief is kom sê goed en dit maak jou seer. Kerke is leeg as gevolg van mense wat fyn gevoelig is oor goed wat gebeur. Hulle het seer gekry. Ek wil nou vir jou sê, dis tyd om bietjie dikvellig te raak. Is tyd om ook te sê, ek gaan nie meer toelaat dat hierdie goed my onder toe trek nie. Ek gaan nie toelaat dat hierdie goed op my hou vas hê. Mense gaan my nie definieer met hulle lelike woorde nie. Ek word gedefinieer deur die Here en niemand anders nie. Ek wil vandag vir jou sê, skep moed, hou moed en laat hierdie goed nie op jou vassit nie. Weet jy daai olie wat maak die water so afgly van die een se rug af, is daai olie laat my dink aan die anointing, die salwing wat ons moet koester, wat daai goed van ons moet laat afgly, laat dit nie moet sit nie, laat woorde jou hou vas op jou het nie, laat die salwing van die Heilige Gees jou so versterk dat jy nie sal toelaat laat daai hou vas kom op jou as gevolg van mense se negatiewe woorde nie. Vat die beste vir jou, want God het die beste vir jou in stoor. Die Here seën nie, gaan like my page, share die boodskap, die evangelie kan uitgaan en mense kan moed kry en ophou glo alles wat mense sê, want weet jy wat, dis nie joune nie. God seën jou in Jesus naam. Amen.